Julle, dit is 'n voorreg om vanoggend by mekaar te kom hierso. Ek weet nie of julle kan glo nie, is al week 5 van Missie Mense en ons praat bietjie oor ons is Missie Day. Missie Day beteken die missie van God. So as ons Missie Day is ons Missie Mense. En hoe maak 'n Missie Mens, né? So hoe lyk dit? Hoe praat hy? Hoe beweeg hy? Dis wat ons sê. So eerstens wil ek hê jy moet gou jou hand lig. As jy sal sê ek is 'n Christen, wil ek jy moet net gou jou hand in die lug gooi. Meeste van ons, dis 'n fantastiese ene. Dankie, jy kan jou hand laat sak. En as ek nou vir jou moet vra sê, okay, maar wat is 'n Christen? Okay? Hoe maak 'n Christen? Nou ewe skielik raak dit bietjie moeiliker want dit is maklik om te sê ek is 'n Christen, maar presies hoe maak 'n Christen raak moeilik? Want as ek vir jou moet vra hoe maak 'n Christen, mag ons maniere hê van praat wat bietjie mekaar teenstaan, né? Wat van ons dink as 'n Christen sal ander ou sê nee, Christen is definitief nie so nie. Of van ons sal sê ek het al 'n Christen teëgekom wat so maak en ek sê vir jou 'n Christen moenie dit doen nie, né? Dis moeilik want ons sal sê jy's 'n Christen, hy's liefdevol, né? 'n Christen, hy vergewe, né? Hy's 'n vrygewig, né? Maar 'n Christen is judgmental, hè? Ons ken sulke mense. Ons het al sulke Christene teëgekom. Ons sê, jessie, Christene, hulle is daai mense wat die reëls volg. Christene is daai mense wat kan uitwys as ek iets verkeerd doen, hè? Christene is soms 'n moeilike een om presies te kan volg en te kan sê wat is 'n karaktereienskap van jou? Jy weet, waaraan is hulle gekenmerk? As jy sê, as jy by jou werk instap, waaraan is jy as Christen gekenmerk? Is dit aan liefde? Is dit aan omgee? Van ons sal sê, is dalk gekenmerk aan streng wees, aan kwaai wees, aan uitskel. Nee, dis moeilik presies waaraan ons elkeen dan gekenmerk kan wees. En eintlik wat ons teenoor mekaar sê, raak dan 'n uitdaging. So ons is in hierdie reeks waar ons praat oor Missie Mense en ons sê, luister, hoe lyk hierdie identiteit, hoe lyk hierdie karaktereienskappe binne in Christus? En die eerste een waar ons gepraat het gesê, ons is 'n meesterstuk, God het ons in mekaar gesit, fantasties en wonderlik gemaak, ons is ambassadeurs wat hom verteenwoordig daar waar ons is en oral waar ons gaan, ons is oorwinnaars, wat klaar in sy oorwinning staan, wat nie beteken dat dit maklik is hier nie, maar dat ons op pad is na hom toe in sy oorwinning, ons is sout en lig, wat so lekker goeie geure uitbring, orals waar ons kom, en dan is ons by die laaste een vandag, en ons sê, wat sê Jesus as hy praat van ons, en hy sê ons is disciples. Nou, disciples is so 'n woord wat ons ken, is iets wat ons lekker kan verstaan, en dit is eintlik 'n lekker versamelnaam aan ons. Verstaan, as ons lees, Jesus is besig om sy disciples bymekaar te maak, daai eerste 12, en hy gaan en hy praat hier, en hy roep hier, en hy kry die mense bymekaar, en daar in Matteus 10 vers 1, die eerste keer as almal bymekaar is, dan sê hy, en toe, hy sy 12 disciples na hom geroep het. Dit is 'n karakter, nie 'n karakter nie, dis 'n versamelnaam wat Jesus sit aan hierdie 12 mense wat hom volg. En disciples is iets deur 'n klomp plekke wat ons hom in die Bybel raak lees. Die Grieks vir disciples is Matthias, soos Matthias is die Griekse woord daarso, en wat hy net beteken is, hy sê, luister, hierdie 'n disipel is 'n student. Dis iemand wat geleer word, dis iemand wat 'n volgeling is, dis iemand wat so agter jou aanstap en hy hou jou dop, né? Hierdie is wat 'n disipel is, en Jesus roep hierdie mense nader, en hulle moet net naby aan hom wees. Hulle moet vir hom dophou, en dit is daar's 'n merkwaardige verskil tussen 'n disipel en half die voorbeeld wat stap. En die voorbeeld gaan en hy doen en hy wys, en wat die disipel doen is, hy stap agterna en hy kyk. Die disipel se rol is nie om voor te stap en te sê, dis hoe ek het doen, dit is die manier nie. Die disipel se rol is om te kyk en te maak soos hy sien. Die disipel se rol is, hy moet sien hoe die ou leef, en hy moet leef soos hy leef. Die disipel kyk hoe hierdie ou lief het, en hy is lief soos dit. Nee, dis 'n heeltemal 'n ander oogpunt waaruit ons kyk. En Jesus gee 'n groot opdrag aan elkeen wat hom volg. Hy sê daar Matteus 28 vers 19, 'n skrif wat ons as gemeente goed ken. Hy sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. In Handelinge lees ons, en die woord van God het toegeneem en die getal van disippels het baie vermenigvuldig in Jerusalem. Disippels was nie net iets wat aan daai 12 gegee was soveel jaar terug nie. Nee, disciples is iets wat nog steeds aan die gang is. Dis iets wat groei, dis iets wat elkeen van ons genooi word om van deel te wees. So dis hoekom dit belangrik is dat ons kyk na hierdie eienskap van disipel wees.
Want dis die versamelnaam wat God aan ons gee, as volgeling van hom. Maar 'n disipel te wees is belangrik, om te kan kyk na jou voorbeeld. Nou ek weet nie van julle nie, ek is 'n persoon wat maklik geïnspireer word. Nogal eenvoudig eintlik, as ek iets sien wat vir my indrukwekkend is, dan in die agterkant van my kop begin ek myself dink, as ek maak soos die ou maak, gaan ek daar uitkom of nie? Ek kan 'n naweek spandeer saam met iemand wat fiks is, né? Iemand wat fiks is en oefen, en dan daai volgende dag, daai maandag, begin ek my oefenroetine uitwerk, né? En ek sê vir die volgende 6 maande gaan ek so maak, maar ek hou net 'n week. Ek weet nie of julle soos ek is, ek gaan hierdie 6 maande gaan ek fantasties doen, en dan 'n week na dan sê ek, yes, maar dis baie werk. Ek sien iemand fiks en dan wil ek fiks wees. Dan wil ek soos hierdie. Of jy kyk iemand wat op die gitaar fantasties is. Ek as musikant, ek kyk na 'n ou wat speel, ek sien hoe Jaco speel en ek dink hierdie ou, hy het iets beet. En ek gaan werk vir my 'n oefenroetine uit oor hoe ek gaan oefen op die gitaar en ek gaan fantasties word. En dan 'n week en dan dink ek, yes, dis baie moeite. Ek weet nie of ek soos hierdie ou kan wees nie. Of jy kyk na hoe 'n goeie pa optree, né? Het julle al sulke mense gesien? Jy sien hoe hy praat met sy kinders en jy sien hoe hy besig is om hulle groot te maak en die woorde wat hy gebruik, en sê ek wil soos die ou wees. En omdat ek kyk na sy lewe en ek wil wees soos wat hy is, begin daar ietsie in my lewe verander. En miskien kry ek dit nie heeltemal reg soos hy doen nie. Miskien kyk ek na die fikse ou en ek kan nie dadelik sy fiksheid in my lewe toepas nie, maar ek kan ietsie begin. Jy weet, ek kan bietjie begin oefen. Ek kan die eerste stap of 2 begin insit, sodat my leefstyl begin raak soos iemand wat fiks is. Ek kan kyk na Jaco wat goed gitaar speel, ek kan sien, hierdie, van die wat jy weet, Jaco het basgitaar gespeel, as jy nou heeltemal verlore is. Ek kan kyk na iemand wat goed gespeel het, en ek kan sê, weet jy, ek kan dalk nie soos hy speel teen môre nie, maar as ek miskien begin om die stappe van iemand wat musikant is, in my lewe toe te pas, kan ek meer musikaal wees, 'n jaar van nou af. Ek kan kyk na 'n goeie pa en ek kan stappe van goeie pa wees in my lewe toepas. Ek kan kyk na iemand wat 'n goeie man is en ek kan stappe van 'n goeie man in my lewe toepas. Ek kan begin om meer te word soos die en ek kan werk aan my huwelik. En dan is dit moeilik want ons kyk soms rond en ons sien mense wat great is in klomp verskillende dinge. Maar ons sien nie altyd disippels so nie. Ons sien nie altyd volgelinge so nie. Ek kan vir jou waarborg dat as jy moet praat met die ou links en regs van jou, ergens is daar 'n storie van hierdie persoon wat iemand gesien het, wat hom laat ervaar het dit wie en wat God was. Ek kan dink terug aan 'n oom Marius, toe ek in graad 6 was, wat vir ons kinderkerk gegee het. Ek vra om verskoning, ek is oom Marius. Aan 'n oom Stefan, terwyl ek 'n Marius was daarso, wat fantasties gedoen het. En as gevolg van sy liefde, as gevolg van hoe hy gedoen het en met my gewerk het, het ek iets in sy lewe raak gesien wat 'n verandering in my hart gebring het. Né? Ons ken sulke mense. 'n Ou wat as hy bid, dan sê hy, "Jesus, ek sien iets raak wat ek meer in my lewe van wil hê." Daar's iets in ons wat disipel wees net gemaklik en reg laat voel. Net daar's so 'n disipel wees in ons waar as ons iets fantasties sien, dan wil ons so wees. Dis asof God ons geskaap het om raak te sien wanneer iets goddelik en mooi is en meer soos dit te wil wees. Dis asof ons in mekaar gesit is om God se hand raak te sien in die mense rondom ons. In sy bemoedigende woorde, in die manier hoe hy werk en in die manier hoe hy praat. Disipel wees is iets wat net sin maak. En Jesus het fantastiese stories gebruik om elkeen van ons te help om hierdie ding te verstaan. Een van die fantastiese goed wat hy neersit is daar in Lukas 10. En hierdie is die verhaal van die Samaritaanse man. Julle ken dit goed. Hierdie is die ou op reis en hy word deur rowers aangeval. En daar lê hy op die grond en dan kom ons nou vir mense verby. En die mense wat jy verwag gaan help nie. Hulle stap net verby en dan in Lukas 10 vers 33 lees ons. Maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. En na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi. Hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp en hom na die herberg geneem en vir hom gesorg. En toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom, en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. Wie dan
van hierdie 3, vra Jesus vir hulle, dink jy was die naaste van hom wat onder die rowers geval het? Van die 3 mense wat verby was, 2 mense wat jy verwag het gaan help en die Samaritaan wat jy nie het nie, was die naaste aan hom in vers 37 sê Jesus, en hy antwoord, hy wat barmhartigheid aan hom toegewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy net so. Jesus gebruik 'n voorbeeld van iemand wat jy dalk nie mag opkyk nie. En hy haal 'n karaktereienskap uit na waartoe jy mag kyk. En hy sê, gaan en doen jy so. Sien, as disippels het Jesus in ons hart losgemaak, dat soms kyk jy na iemand die jy sien, hierdie ou is dalk nie die ideale voorbeeld en alles nie, maar ek sien iets van God in hom daar, en ek word genooi om dit dan toe te pas. Disipel wees is iets so mooi. Dit help ons om nood te sien, en dan aan daai nood hulp te gee. Dit help ons om raak te sien as iets nie reg is nie. En ongelukkig het ons 'n vaardigheid om groot nood raak te sien en klein nood eintlik te mis. As Christene is dit soms vir ons baie maklik om groot probleme te sien en daaraan te wil help. Ons het voorbeelde van mense wat geeste uitdryf, en ons het mense wat genesing doen, en is hierdie groot, fantastiese goed waar God aan die werk is, maar op dieselfde tyd mis ons soms honger. En as ons kyk na Jesus se lewe, sien ons hoe hy honger raak sien, en hy bring hulp vir daardie mense. Ons sien hoe hy vuil voete sien, en hy was. Ons sien hoe hy eensaamheid sien, en hy is daar saam met hulle. Ek dink ons word genooi om ons oë toe te maak, nie ons oë toe te maak nie, om ons vooropgestelde idees toe te maak, ons oë oop te maak en raak te sien dit wat Jesus aan ons uitwys. Meer as net wat ons dink waar daar nood is. Om te sien dat daar mense honger is vir Christus. Dat daar mense met nood is waar ons genooi word om anders op te tree. Ek wil vir julle die verhaal vertel van een van ons beleef medewerkers hierso. Dit is Amanda. Amanda is deel van die span en sy doen fantastiese dinge orals waar sy gaan. Sy het so groot hart en net liefde vir almal. In die Desember vakansie kom besoek daar 'n paar mense ons gemeente. En as jy die gemeente besoek kry, mos nou 'n koffiekaartjie, en dan as jy uitgaan, dan gaan drink jy 'n koffietjie daar buite, en dan as jy jou koffie kry van ons, of is dit in 'n rooi koppie, sodat ons kan sien, okay, jy kuier bietjie en ons kan uitgaan en jy kan gegroet word deur die gemeente en die mense rondom jou. Amanda let op dat daar mense is met 'n rooi koppie, en sy gaan gesels met hulle, en sy gaan spandeer tyd met hulle, en sy gaan verder. Daardie mense kom 'n tweede week en 'n derde week terug, en ek gaan sit eendag by hulle en ek gesels net. Ek sê, luister, vertel my, wie's julle? Hoekom is julle hier? Wat geniet julle? En hulle opmerking was dat hulle in hierdie gemeente ingekom het om te kom besoek. En as gevolg van 'n positiewe ervaring met 'n Amanda die eerste week het hulle teruggekom. En toe hulle die tweede week teruggekom het hulle nog 'n positiewe ervaring gehad en hulle het teruggekom. En daar was 'n geleentheid vir God om te begin werk as gevolg van die feit dat hulle hier rondom was. En ek gaan gesels met Amanda en ek sê, Amanda, is amazing, het jy dit besef? En Amanda sê iets in die lyn van, ek groet net die mense met die rooi koppies. Dit was nie haar mikpunt om hierdie mense te kry om in die gemeente vas te wees. Dit was nie haar mikpunt om hulle te oorreed om deel te wees van die gemeente nie. Nee, haar mikpunt was, ek is lief vir hierdie gemeente. Ek is lief vir die mense wat hier is en ek sien iemand nie en ek gaan gesels met hulle en daar's 'n geleentheid vir God om in hulle harte deur haar te kom werk. Vriende, ek dink soms mis ons klein geleenthede soos die maniere van disipel wees. Mis ons. Want ons kyk soms net vir die groot dinge. Jesus gee vir ons 'n fantastiese voorbeeld in Matteus 10 vers 42. Hy sê, en elkeen wat aan een van hierdie kleintjies net 'n beker koue water laat drink, omdat hy 'n disipel is, voorwaar ek sê vir julle, hy sal sy loon verseker nie verloor nie. Nie die ou wat die groot fantastiese dinge gaan doen nie noodwendig die ou wat die groot gesprekke het in die massiewe groepe nie. Iemand wat vir 'n jong persoon 'n beker koue water gee as disipel. As disipel tree hy anders op. Hy verdien anders. Hy sal sy loon verseker nie verloor nie. Ek wil jou nooi, as disipels, as volgelinge van Christus, om nie net dop te hou die dinge wat dalk groot is nie.
maar om te kyk waar is die klein plekke waar ons die grootste verskil kan maak. Waar is die klein plekke waar ons net 'n klein bietjie liefde kan gee. Net 'n klein bietjie omgee kan gee. Ons lees Matteus 9 vers 35 tot 37, wat 'n bekende skrif is vir elkeen van ons. Jesus is besig om te gaan, vers 35 sê dit, en Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan, en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig, aan elke siekte en kwaal onder die volk genees. Baie interessant, dat hulle onderskeid daar maak, né? Tussen siekte en kwaal, 'n plek waar daar fisies is, en kwaal waar daar dalk seer is op 'n ander plek as fisies in jou liggaam. Jesus sien hierdie goeters raak. Vers 36 gaan hy aan en hy sê, en toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. En toe sê hy vir die disippels, hy draai na hulle en hy sê, die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. 'n Skrifvers wat elkeen van ons sien. Nou ek weet nie wie van julle al mense opgelei moes hê nie. Moes iemand opgelei het nie, dat jy vir iemand iets nuut miskien in jou werkplek moes leer, of jy's deel van 'n groep ergens, jy moes vir iemand iets nuut leer. Die manier hoe jy iemand iets nuut leer is, jy moet hom help om dinge deur die regte lens te sien. Né? So wat jy doen, is as ons nou nuwe jong mense by ons in die tienerspan kry, wat ek doen met hulle, is ek sal hom saam met my vat, en ek sal sê, sien jy wat ek raak sien? Ek sien die ding raak, maar ek gaan nie net gaan en dit gaan regmaak nie, dit is nie hoe oplei werk nie. Ek het nodig dat die jou sien wat ek sien, en dan om aan hom dit duidelik te maak, hierdie is 'n probleem. En ons moet iets hier aan doen. En dan help ek om te leer om hierdie ding te doen, né? Dan vat ek hom en ek wys hom, dit is hoe hierdie ding gedoen word. Want dit is hoe ons mense help en leer om iets nie te doen. Net so sien ons Jesus stap hier met sy mense. En die ding wat sy hart roer, is hy kyk rond vir die mense, want hulle is moeg en hulle is uitgeput soos skape sonder 'n herder, en dit het hy vir hom gemaak dat hy vir hulle innig jammer gevoel het. Maar wat doen Jesus nie? Hy gaan nie net en hy gaan los dit op nie. Hy draai na die mense rondom hom. Hy draai na die disippels wat hom dophou en hy sê, die werk is groot en die mense is min. Ons sien in Jesus iets so groot, iets wat ek dink ons vandag nog ervaar, dat ons attent raak op plekke van seer, en bewus raak dat die werk groot is en die arbeiders is min. En elkeen van ons kry die uitnodiging as disipel, om anders op te tree. Om raak te sien dit wat ander dalk nie sou raak gesien het nie. Om anders te leef as wat die mense dalk rondom ons sou geleef het. Disipel wees is soms iets groot, waar ons gaan en soos Jesus genees ons en ons dryf geeste uit. Maar ek dink disipel wees is ook om seer te sien en te gaan sit langs iemand. Ek dink disipel wees is om te gaan sit in 'n hospitaalkamer langs iemand siek en 'n hand te vat en te kan bid. Ek dink disipel wees is 'n baas wat in 'n oomblik kan kyk na die mense onder hom en iets anders raak te wees. Disipel wees is 'n kollega wat hoop bring in 'n uitdagende tyd. Disipel wees is om te kyk na ons God, te praat soos hy gepraat het, te leef soos hy geleef het, om lief te wees soos wat hy was. In Johannes 10 vers 27 lees ons, my skape luister na my stem, en ek ken hulle en hulle volg my. Disipels ken die stem en sien dit waarvan daar gepraat word. Disipelskap ongelukkig kos iets. As ons kyk in die Bybel, dan sien ons disipelskap kos vir die mense wat Jesus gevolg het. Dit kos dat hulle alles moes gelos het en hom gevolg het. Ons sien disipelskap kos dat 'n weduwee alles moes gegee het, sy gees wat 4 keer meer teruggegee het toe hy besef wie en wat God is. Vir elkeen van ons, as disipels kos dit iets. Ons stap saam, ons reis saam, ons gee saam en dit kos tyd en energie, maar ek beloof vir jou, daar's niks anders soveel die moeite werd om jou lewe voor te gee, soos Christus wat verandering in ons harte bring nie. En as jy al op 'n plek was,
waar jy hopeloos is en 'n disipel van Christus kom bring hoop, dan weet jy presies waarvan ek praat. Ek onthou 'n plek waar ek was, waar ek hopeloos was en 'n disipel kom en kom leef anders. Kom praat anders, kom doen anders en ek kan die Here se woorde hoor in daai man se stem en ek kan dit sien in daai ou se optrede en iets verander in my hart. Ons word genooi as disipels om anders te kom leef, om meer te kom doen. Ek wil vir julle 'n storie vertel van 'n fantastiese ou met die naam Nico. Daar was 'n gemeente in Mosselbaai waar ons betrokke was en Nico was daarso. Nico het sy eie besigheid gehad. Nico was in die rekenaarbedryf gewees. So hy het gewerk met rekenaar en sagteware en hy het die wêreld net baie beter verstaan. En Nico het vanaf ek daar opgedaag het hy een keer 'n week 'n draai kom maak by die kerk en dan kom vra hy net, luister, hoe gaan dit met al julle goeders? Hoe gaan dit met jou laptop? Dan krap hy, dan kyk hy, dan maak hy skoon en hy maak vinnig en dan maak hy seker al ons goeders is gebackup en hy maak seker ons internet is uitgesort en as daar moeilike oproepe is, dan maak Nico en hy vra die regte vrae en hy kry die goed uitgesorteer. En Nico het net seker gemaak dat alles tegnologies by die gemeente net goed gegaan het. Fantasties, fantasties. Na tyd praat ek met die kantoorbestuurder en sy sê, nee, Nico doen dit want hy is lief. Nico is nie iemand wat ons betaal om dit te doen nie. Nico is nie iemand wat ons deel van die gemeente het of deel van die span het nie. Nico is net lief. Nico sien 'n nood en hy doen dit en ek gaan na Nico toe en ek sê vir hom, luister Nico, help my gou verstaan, hoekom werk die goeie so? En Nico is half verbaas. Hy sê, dis my gemeente, hoe dan anders? As hierdie my kerk is, hoe kan ek anders as die gawe wat God vir my gegee het om terug te gee? Die ding wat ek het en die kennis wat ek het te deel met die mense hier rondom. Ek dink baie keer soek ons so hierdie groot goed dat ons mis. Jessie, as God jou goed gemaak het met rekenaars, hoe kan rekenaars die manier wees? Nico het 'n manier gehad net oor dat wat God vir hom gegee het, het hy gebruik. Ek nooi jou. Ons kan ambassadeurs wees en ons kan sout en lig wees en ons kan oorwinners wees. Elkeen van daai goeters is waar. Maar as ons genooi is om disippels te wees, hoe anders dan as om naby te kom aan ons God? Te sien wat hy gedoen het. Te sien wat hy nog steeds vir ons wys en dat ons optrede mense nader nooi aan hom. Vriende, dit hoef nie moeilik te wees nie. Dit hoef nie iets uitdagend te wees nie. Miskien kan dit so eenvoudig wees, soos om soos Jesus honger raak te sien en te help. Soos Jesus nood raak te sien en dit wat jy het net daar te gee. Ek nooi jou in hierdie week om 'n uitdagende gebed te maak. En te sê, Here, maak aan my duidelik, daar waar ek u disipel kan wees. En dan wees so. Ons gaan 'n oomblikse stilte en ek nooi jou net daar waar jy is om jou oë toe te maak. En sou jy so gemaklik wees om net stil by jouself hierdie gebed saam te sê. Here, maak aan my duidelik daar waar ek u disipel kan wees. Here, dankie dat u my vertrou om u hande en voete te wees. Here, dankie vir 'n oomblik soos hier waar ons almal kan saam wees. Here, dankie dat u aan ons duidelik maak dat disipel wees is nie iets moeilik of uitdagend nie. Nee, Here, u nooi ons om u te verteenwoordig oral daar waar ons gaan. Here, mag ons nie hierdie ding te probeer moeilik of gekompliseerd maak nie. Nee, Here, mag u aan ons duidelik maak daar waar ons u goed kan verteenwoordig. Mag ons woorde u sin wees, mag ons optrede u sin wees, mag ons hande en voete u sin wees, mag ons honger sien en mag ons hoop bring, mag ons nood sien en mag ons 'n uitkoms gee. Here, mag ons sien daar waar u liefde nie is nie en mag ons net u liefde kom wees. Here, 3 jaar, 10 jaar van nou af, mag iemand terugdink en sê as gevolg van daai ou se optrede op daai dag, het ek u hand gesien. Mag ons as missiomense gekenmerk wees as u disipels van vandag af en elke dag vorentoe.
Amen.